Goeiedag. Vandag se teks lees ek vir ons uit Psalm 42 vers 6. Waarom kwyn jy weg, my siel, en is jy so onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom weer prys. Het jy al ooit met jouself gepraat? Nie hardop nie, maar daai gesprek wat binne in jou aangaan. Soms sê ons vir onsself, ek gaan nie deur hierdie dag kan kom nie. Ander kere probeer ons moed inpraat en goed sê soos, hou net nog so bietjie aan. Dit is presies wat in Psalm 42 gebeur. Die digter se hart is swaar. Hy huil, hy voel ver van God af en mense spot selfs met hom en vra, waar is jou God? Hy ontken nie sy pyn nie, maar hy maak ook nie asof alles reg is nie. Maar dan begin hy met sy eie hart te praat. Waarom kwyn jy weg, my siel? Dit is asof hy sy eie gedagtes stil maak en homself herinner aan wat hy reeds weet. Hoop op God. Dit is 'n baie belangrike les vir ons. Ons gevoelens is werklik, maar hulle vertel nie altyd die hele waarheid nie. Daar is dae wanneer ons harte vir ons sê dat ons alleen is of dat God ver weg is. Op sulke dae moet ons onsself weer herinner aan God se beloftes. Nie omdat ons reeds alles voel nie, maar omdat sy woord betroubaar bly. Die digter sê nie dat sy probleme onmiddellik verdwyn nie. Inteendeel, teen die einde van die Psalm is hy nog steeds besig om te worstel. Die verskil is dat sy hoop nie meer in sy omstandighede rus nie, maar op God. Daarom kan hy sê, ek sal hom weer prys. Hy weet dat hierdie donker tyd nie die laaste hoofstuk van sy verhaal is nie. Ons praat met onsself elke dag. Maar die groot vraag is, waarna luister ons? Mag ons, soos hierdie digter, ons harte telkens teruglei na die Here en onsself herinner dat ons hoop nie in ons gevoelens lê nie, maar in die God wat altyd getrou bly. Here, wanneer ons gedagtes onrustig raak, help ons om ons gedagtes na U toe terug te bring. Herinner ons aan U beloftes wanneer ons moedeloos word. Gee dat ons hoop altyd in U sal rus. Amen.